Gemeente, baie welkom vanmorgen bij jullie uitzending van die Apperoem af. Dit is een opgewonden tijd voor ons. Dit is Pinkstertijd. En ek gaan vanmorgen vir jou die boodskap wat die Heere vir my gegee het, wat ek vanmorgen aan jou oordra. Kom, ons sluit net die oë. Ons begin net met gebed. Vader, ek kom in die naam van Jesus vanmorgen. Heere, en ek kom vra vir u vanmorgen. Laat u Gees, daar waar mense nou sit en na hierdie boodskap luister, laat u Heilige Gees vanmorgen hierdie boodskap se skrif, hierdie boodskap se woorde, alles wat in hierdie boodskap deurgegee gaan word, sal oopsluit vir hulle. Dat hulle 'n ontmoeting met u sal hê. Dat hulle sal dink, Here, aan wat ek sê vanmôre. Here, dis u woord wat gespreek word vanmôre. Ek kom bid vanmôre dat u sal vul nou met die Heilige Gees. Dat hulle vanmôre 'n boodskap sal ontvang, nie soos vorige jare nie. Dat hierdie boodskap vir hulle 'n impak sal maak op hulle lewe, dat het vir hulle niet sal wees, dat hierdie woord hulle lewendig sal maak vanmôre, Vader. Here, ek kom bid dit in die naam van Jesus. Amen. Nou maar baie welkom weer eens. Nou Pinkstertyd. Wat wil die Here kom doen in Pinkstertyd? Hy wil ons opnuut kom bewus maak van sy Heilige Gees. En jaar na jaar na jaar bring hy vir ons 'n boodskap, maar dit gaan daaroor wat doen ons met die boodskap. Nou daar is baie gelowiges in die kerk, die vier kort gewoonlik by gelowiges. Daar's vier wat kort kom. Nou dit laat my dink in die gebed in van Psalm 85:7. Daar staan: Here, sal u ons nie weer lewend maak sodat u volk in u bly kan wees nie. En ons moet vanmôre sit en luister na hierdie boodskap om die Here te vra om ons lewend binnekant te maak. Dat ons lewendig kan wees, dat ons opnuut sal besef wie die Heilige Gees in ons lewe is. Nou daar's drie dingetjies waaroor ek vanmôre met jou wil gesels. Die eerste een is die verlossende bloed van die lam. Die tweede een is die inwoning en die werking van die Heilige Gees. En dan derdens wil ek bietjie gesels en dit gaan nie lank oor dit praat nie, maar dit gaan oor hierdie tydperk wat ons in is. Hierdie Pinkstertyd moet eintlik 'n feesvier tydperk vir gelowiges wees. Dis waaroor ek 'n bietjie gaan uitbrei vanmôre. Nou jy sien, Christus kom elke Pinkstertyd. Dan kom klop hy aan jou hart en hy wil hê jy moet jou hart oopsluit vanmôre vir hom om 'n geseënde ontmoeting met hom te kan beleef. Nou in Psalm 18:7 staan daar: In my nood roep ek na die Here. Ja, ek roep om hulp na my God. In sy paleis hoor hy my geroep. Ek roep na hom om hulp en hy luister na my. Jy sien, om Pinkster voluit te kan ontvang, moet jy 'n honger en 'n dors hê na God. En ons sit vanmôre en luister na hierdie boodskap en jy moet uitroep na hom. Jy moet vra: Here, ek wil vanmôre ontvang. Here, ek wil vanmôre die volheid van die Heilige Gees besef. Ek wil vanmôre kom self ondersoek doen om te kyk waar skiet ek tekort, Here, wat die Heilige Gees in my lewe aanbetref. Dit moet jy vir die Here nou sommer vra daar waar jy sit. Nou, ek vra vir jou, hoeveel Pinkstertye het jy al deurgemaak in jou lewe? Seker 'n hele lot. Daar's mense wat al hulle harte 20 jaar terug vir die Here gegee het. En ek vra vir jou, het jy al Pinkster voluit ontvang? Besef jy waaroor Pinkster gaan? Nou, ek wil vandag vir jou sê die tema van hierdie woord vandag is Pinkster voluit, die kroon van Jesus se opoffering. Ek gaan dit net nou so bietjie uitmekaar uittrek dat jy presies kan sien wat ek bedoel. Ek wil eers vir jou verduidelik vanmôre, wat is hierdie Pinkster voluit waarvan ek praat? Ek wil eers vir jou 'n aanduiding gee. Die twee onderwerpies in Pinkster voluit wat die Here vir my gegee het is om die bloed van Jesus te ervaar in jou lewe. Dis die eerste een. Die tweede een is om die Heilige Gees te ervaar in jou lewe. Ons moet weet wat die bloed van Jesus wat vir ons gesterf het, ons moet weet wat sy bloed vir ons beteken. En die tweede een is, Jesus Christus het die Heilige Gees vir ons gestuur. Ons moet weet en ons moet ervaar wat die Heilige Gees vir ons beteken in ons lewe.
Nou kom ons kyk eerste vanmôre. Ek wil eerste vanmôre met jou bietjie praat oor die bloed van Jesus om Pinkster voluit te ervaar. Nou daar staan in Hebreërs 10 van vers 19 staan daar: terwyl ons dan broeders vrymoedigheid het om in die heiligdom, die genade troon in te gaan deur die bloed van Jesus. Nou kom ons kyk eerst na die Ou Testament. Ons kyk hoe die priesters gemaakt in die Ou Testament. Hulle moes een keer een jaar moes hulle in die allerheiligste ingaan met die volkse sondes en dan moes hulle in die teenwoordigheid van God kom. En ons sien wat daar gebeur het as ons na die skrifgedeeltes lees en dis daar in Levitikus 16 wat ons het kan gaan lees. Ons sien wat daar staan, dit kom daarop neer dat Aaron en sy seuns, hulle het met vrees en bewing in die teenwoordigheid van die Here gegaan. En mens neem hulle nie kwalik nie, want God was so groot geweest, sy almag was so teenwoordig geweest, nee, dat hulle het nie geweet wat om te verwag nie. En ek dink hulle was bang geweest om in sy teenwoordigheid in te gaan. In Exodus 19, 16 tot 20 staan daar, op die berg Sinaï het die volk met vrees en bewing na die wolk gestaar, want dit was die teken dat God af sou kom om met hulle te praat. Jy sien, hulle het nie geweet wat om te verwag nie. En hulle was bang geweest. Hulle was bang geweest om in die teenwoordigheid van God in te gaan. Dan sien ons die teenstelling daarvan in Hebreërs 10:19. Daar staan ons kan nou met vrymoedigheid na die Here gaan. En dit beteken, daai vrymoedigheid beteken ons kan met 'n boldness in sy teenwoordigheid gaan. Dit moet vir ons lekker wees om in sy teenwoordigheid te wees. Ons hoef nie met vrees en bewing in te gaan nie, alhoewel ons respek moet het vir die Here, alhoewel ons God steeds moet vrees, kan ons nou ingaan met 'n boldness. Dit moet vir ons wonderlik wees om in sy teenwoordigheid te gaan. Dit moet vir ons wow wees om in sy teenwoordigheid te kom, nê? Nou in Efesiërs 2:18 staan daar, want deur hom, Jesus Christus, het ons die toegang deur een gees tot die Vader. Jy sien wat het Jesus kom bewerkstellig vir ons. Hy het die Heilige Gees vir ons gestuur. En daar die Heilige Gees maak dit vir ons makkelijk om in Godse teenwoordigheid te kom. Dit is so wonderlik. Dit is nie nodig om bang te wees. Dit is nie nodig met vrees en bewing nie. Prys die Here, halleluja, dat dit so makkelijk is vir die gelowiges vandag. Nou die bloed van Jesus sien ons, het die Heilige Gees gebring. Die bloed van Jesus het die Heilige Gees gebring. Nou ons moet nie besef, wat beteken hierdie bloed van Jesus vir ons in ons lewe. Nou ek het 'n interessante skrifgedeelte gekry in Genesis 9:4 en in Levitikus 17:11. Daar staan, daar is lewe in die bloed. Dit beteken, Jesus se bloed het vir my en vir jou lewe gebring. Want daar staan, daar is lewe in die bloed. Johannes 6:53 tot 54, en Jesus sê vir hulle, voorwaar, ek sê vir julle, as julle nie die vlees van die seun van die mens eet en sy bloed drink nie, het julle geen lewe in julle self nie. Hy wat my vlees eet en my bloed drink, het die ewige lewe. Nou Jesus het nie bedoel dat hulle fisies sy vlees moet eet en sy bloed moet drink nie, nê. Hy sê, wat hy eintlik bedoel is daarin, hy sê, hy lewe in jou en jy lewe in hom. Sy bloed bring vir jou lewe. Dis maar eintlik wat hy daar bedoel. Nou, ons as gelowiges moet die bloed van Jesus kan toepas. Ons moet hierdie bloed kan gebruik. Ons sien wat gebeur as ons die bloed van Jesus gebruik. Ons sien wat gebeur as ons sê, Here, ons vra vir u dat u Jesus se bloed moet aanwend vir ons beskerming. Dan sien ons wat gebeur, want die bloed is lewendig. Ons sien hoe die bose vlug. Ons sien hoe Satan vlug. Hy kan nie standhou voor die bloed van Jesus nie, want het is lewendig en kragtig, die bloed van Jesus. Amen. En dan Romeine 5 van vers 9. Veel meer dan sal ons, nou dat ons geregverdig is in sy bloed, deur hom gered word van die toren. Sien julle wat hy sê hierso? Omdat die bloed lewendig is, sê hy, jy is geregverdig deur die bloed van Jesus. Jy is geregverdig daardeur, want is lewendig in jou, nê? Efesiërs 1 van vers 7, in hom het ons die verlossing deur sy bloed,
die vergifnis van die misdade na die rijkdom van sy genade. Sien julle wat staan hier? Deur die bloed ontvang jy vergifnis vir jou sonde. Deur die bloed ontvang jy vergifnis vir jou sonde. Dan 1 Johannes 1:7, maar as ons in die lig wandel, soos hy in die lig is, dan het ons gemeenskap met mekaar en die bloed van Jesus Christus, sy Seun, reinig ons van alle sonde. Hierdie bloed, ons pleit die bloed oor ons, ons vra, Here, was ons skoon met die bloed, reinig ons met die bloed. Dis die lewendigheid in die bloed, dis die krag wat daar in die bloed is. En ons as gelowiges moet dit aanwend in ons lewens. Ons moet dit gebruik, hierdie bloed van Jesus. En dan in Openbaring 12:11, en hulle het hom oorwin deur die bloed van die lam en deur die woord van hulle getuienis en hulle tot die dood toe hulle lewe nie lief gehad nie. Jy sien wat gebeur hier? Ons kan die vijand oorwin deur die bloed van die lam. Ons kan die vijand oorwin deur die bloed van die lam, né? Ons het net nou gesien, die Satan, hy sidder as ons die bloed van die lam pleit oor ons lewens. Hy het nie hou vas op jou as jy dit kan doen nie. Dan Efesiërs 2:13. Maar nou in Christus Jesus het julle wat vroeger ver was, nabij gekom deur die bloed van Christus. Wat het Jesus kom doen? Sy bloed het versoening gebring tussen ons en God. Hy het so nabij gebring vir ons. Ons kan in sy teenwoordigheid kom. Ons kan met 'n boldness ingaan. Ons kan met vrymoedigheid in God se teenwoordigheid inkom. Dis wat Jesus kom doen het deur sy bloed. Nou ek wil vanmôre vir jou vra, en dit is al wat ek wil sê oor die bloed, mag jy Pinkster voluit ervaar, as jy besef wat die bloed van Jesus vir jou beteken. Amen? Nou die tweede puntjie vanmôre waaroor ek wil gesels is, die inwoning en die werking van die Heilige Gees. Die inwoning en die werking van die Heilige Gees. Jy sien, ek wil vanmôre met jou praat oor 'n dieper dimensie van die Heilige Gees, dieper dimensie van die Heilige Gees. Ek wil nie net met jou praat oor die Heilige Gees, oor het jy die Heilige Gees of het jy nie die Heilige Gees nie. Ek wil met jou praat oor daardie dieper dimensie. Nou die kerk is mos baie makkelijk, hulle vra mos altyd vir jou, wanneer het jy tot bekering gekom? En dan sê hulle vir jou, die dag as jy tot bekering gekom het, dan het jy die Heilige Gees. Nee, want jy die Heilige Gees mos ontvang. Dan sê jy fyn, sê die kerk vir jou. Nou, jy vra dalk vir my vanmôre, François, wat beteken hierdie dieper dimensie? Wat beteken dit vir my? Wil jy vra dalk vir my, is ek nie vervul met die Heilige Gees nie? Nou, jy sien, dis baie keer vir my die misleiding van die kerk. Dat dit bly net by, jy het mos die Heilige Gees ontvang en dan is jy fyn. Maar, vir jare, praat jy net oor die Heilige Gees, maar ek wil vir jou vanmôre die dieper dimensie vertel, dat jy nie meer net moet praat oor hom nie, maar jy moet praat met die Heilige Gees. Vir my gaan dit daaroor, dis die dieper dimensie, om so verhouding te hê met Heilige Gees, dat jy met hom kan praat, en nie net oor hom kan praat nie. Want baie mense vra jou uit oor die Heilige Gees, en sê, ja, ek het die Heilige Gees, en dis maar waar die gesprek eindig. Maar ek wil hê, ek wil jou vat in hierdie dieper dimensie in, dat jy moet begin leer om te praat met die Heilige Gees. Jou verhouding moet van so aard wees. Ek wil vir jou vanmôre sê, jy moet gedryf word deur 'n desperaatheid, om 'n noue verhouding te hê met die Heilige Gees, dat jy in God se teenwoordigheid kan kom deur die Heilige Gees, né? Nou, dis wat ek vir jou vanmôre wil tuisbring. Jy moenie tevrede wees met jou huidige vlak waarin jy dalk is nie. Baie mense sal sê, jo, ek is baie godsdienstig. Ek wil nie hê jy moet op die vlak van godsdienstigheid bly nie. Ek wil hê, daar's meer as godsdienstigheid. Ek wil jou dieper vat vanmôre. Ek wil hê vanmôre jy moet mooi fyn luister. Nou waar begin ek om 'n dieper dimensie met die Heilige Gees te ervaar? Nou die eerste plek, ek sê ek altyd vir mense, met alles wat jy wil verbeter in jou lewe, begin dit met sondeberou.
Jy moet altyd bely voor die Here en sê, Here, dalk hierdie afgelope jare het ek nie mooi besef wat beteken Pinkstervolheid nie. Maar ek gaan vanmôre fyn luister, Here, wat Pinkstervolheid vir my beteken. Vader, ek het berou daaroor dat ek elke jaar met Pinkster hoor ek boodskappe, maar ek pas dit nooit toe in my lewe nie. Ek hoor maar net Pinkster boodskappe, maar ek pas dit nooit toe nie. Nou 2 Korintiërs 7:1 sê vir ons, terwyl ons dan hierdie beloftes het, geliefdes, laat ons van alle besoedeling van die vlees en die gees reinig en laat ons die heiligmaking in die vrees van God volbring. Wat staan hier? En dis wat ek sê, dit begin by sondebelydenis. Dit begin daarby, Here, wat besoedel my? Wat is in my vlees dat ek nie kan vorder nie? Dat ek nie 'n dieper verhouding met die Heilige Gees kan ervaar nie? Here, ek kom vanmôre en ek kom bely dit voor u. Ek wil hê u moet u bloed gebruik en my vanmôre skoon was, dat ek skoon kan wees voor u, dat ek van hierdie Pinkster tydperk af kan begin in volgende jaar, dat ek die volheid so ervaar het van u, dat ek ook kan feesvier. Dis wat ek vanmôre by jou wil tuisbring, gemeente. Jy weet, God is moeg om tweede plek in ons lewe in te neem. Die wêreld en sy dinge wat gewoonlike eerste plek in ons lewens. Ons gee vir God die tweede plek. Heilige Gees, ons is nie so sensitief om na hom te luister nie. Ons hoor sy stem, maar ons verontagsaam sy stem. Ons vat nie sy woord, ons luister nie fyn genoeg om te doen wat Heilige Gees vir ons sê nie. Nou, die wêreldse dinge het die honger in ons gesmoor vir God. Regtig mense, dis 'n gejaagde lewe. En regtig, as ek vir jou vanmôre vra, maak jy van elke oomblik gebruik, elke besluit wat jy neem, elke ding wat jy doen deur die dag, raadpleeg jy eers die Heilige Gees voor jy dit doen? As ek seker, jy gaan vanmôre jou kop laat sak en sê, ek staan skuldig, ek luister nie so mooi nie, en ek tree partykeer uit my vlees uit op, ek die besluite wat ek neem is uit my vlees uit, partykeer. Nou die gevolg is, en dit is wat ek net nou vir jou gesê het, ons moet ophou om net oor Heilige Gees te praat. Ons moet begin praat met die Heilige Gees. Jy weet wat wil ek vir jou vanmôre sê? My broer en suster, ons moet die Heilige Gees op 'n geesvlak ontmoet. Dis die dieper dimensie. As ons Heilige Gees op geesvlak ontmoet, as ons fyn luister, dan kan ons op geesvlak begin lewe. En dit is dieper dimensie met Heilige Gees. Die tweede dingetjie wat ek vanmôre met jou wil bespreek hier is, Johannes 4:23, daar staan, daar kom 'n uur, en dit is nou, wanneer die ware aanbidders, die Vader in gees en waarheid sal aanbid, want die Vader soek ook mense wat hom so aanbid. Jy sien, dis wanneer jou geesmens gekonnekt is met Heilige Gees, as jy in gees en in waarheid kan aanbid. Dis dieper dimensie. Nou ek vra jou vanmôre, wie van julle het al gebid, en as jy klaar gebid het, dan ervaar jy die woorde wat uit jou mond uit gekom het, was nie jou woorde nie. Dis die Heilige Gees se woorde gewees wat uit jou mond uitkom. Jy was nie eens in beheer van die gebed gewees nie. Heilige Gees het jou net so gedryf, het jou net so gerig, dat jy gebid het in die gees. Wie van julle het dit al ervaar? Dis wat ek bedoel vanmôre. Dis dieper dimensie. As jy begin bid en die Heilige Gees gee jou die woorde om te bid, dis die Heilige Gees se werking. Dis wat Pinkstervolheid beteken. Ek wil hê jy moet dit ervaar. Daarie is Pinkstervolheid. Nou die derde puntjie vanmôre onder dit is intimiteit met die Heilige Gees. As jy nie intimiteit met die Heilige Gees nastreef nie, kan die Heilige Gees nie tot sy reg kom in jou lewe nie. Vergeet dit, jy gaan dit nie reg kry nie. Nou Galasiërs 5:16-17, daar staan, julle moet julle lewe deur die Heilige Gees laat beheer. En ek het hierdie stukkie uit die boodskap Bybel uitgehaal, want dit omskryf het net so mooi. Laat hy aan die stuur staan van alles wat julle dink en doen en sê, dan sal die sonde julle nooit onderkry nie. Onthou, sondige begeertes is 'n vyand van die Heilige Gees. Maar die omgekeerde is ook waar. Die Heilige Gees is 'n vyand van elke sondige begeerte. Daarom kan julle nie die een dag aan julle sondige begeertes toegee en die volgende dag aan die kant van die Gees probeer staan nie.
Julle kan nie leef soos julle wil nie. Sien julle? Sien julle wat dit beteken? Ons kan nie leef soos ons wil nie. Ons, as ons intimiteit wil nastreef, moet ons verhouding so wees met die Heilige Gees, laat ons regtig sonde moet uitskuif uit ons lewe uit. Hoe gaan ons om hoor, hoe gaan daar intimiteit wees tussen ons en Heilige Gees as sondes in die middel staan van ons verhouding? Daar gaan nie intimiteit kan plaasvind nie. Nou wat beteken intimiteit? Dit beteken om jou deur die Heilige Gees te laat beheer. Ons het dit gesien in die vorige skrifgedeelte. Hy moet jou beheer, hy moet jou lewe kan rig. Dan, intimiteit beteken 'n heilige lewe. Wie heiligheid en 'n heilige lewe kom so baie ter sprake in die kerk, in die gemeente. Ons hoor dit, maar ons het nie daardie leefstyl nie. Ons moet begin lewe, ons moet begin 'n heilige lewe, heilige leefstyl aankweek. Nee, 1 Tessalonisense 4, 7 tot 8. Want God het ons nie tot onreinheid geroep nie, maar tot heiligmaking. Hy beklemtoon dit hier vanmôre. Daarom, hy wat het verwerp nie 'n mens nie, maar God wat ook sy Heilige Gees aan ons gegee het. Jy sien, as ons dit gaan verwerp om nie heilige leefstyl te hê nie, dan verwerp ons vir God. Weet jy hoe ernstig is dit? Hoe kan ons die Heilige Gees se stem hoor as ons dit verwerp om nie heilig te lewe nie? Ons kan nie. Dieper dimensie beteken, as jy vra om deur die Heilige Gees vervul te word, weet jy wat? Jou kap wil overflow then. As jy die Heilige Gees vra om jou te vervul, gaan jou beker oorloop. Hy gaan jou vul tot oorlopens toe vol. Daar staan in Efesiërs 5:18. Laat jou deur die Gees vervul. Hy beklemtoon dit. Nou daar waar jy sit, sommer nou, vra. Terwyl jy nou na hierdie boodskap luister, vra, Heilige Gees, vervul my, maak my vol met die Gees. Vra sommer dit nou, terwyl jy daar sit. Handelinge 4:13. En toe hulle die vrymoedigheid van Petrus en Johannes sien, en verstaan dat hulle ongeleerde en eenvoudige manne was, was hulle verwonderd, en het hulle as metgeselle van Jesus herken. Ek wil hierdie vers weer lees, weet dis 'n kosbare vers. En toe hulle die vrymoedigheid van Petrus en Johannes sien, en verstaan dat hulle ongeleerde en eenvoudige manne was, was hulle verwonderd, en het hulle as metgeselle van Jesus herken. Hoekom is hulle as metgeselle van Jesus herken? Ek gaan eers vir jou so drie skrifgedeeltes gee. Jy sien die disippels was altyd in die teenwoordigheid van Jesus. Hulle was altyd saam met Jesus gewees. Johannes 15:5 staan daar, ek is die wynstok, julle die lote, wie in my bly en ek in hom, hy dra veel vrug, want sonder my kan julle niks doen nie. Dit het Jesus pertinent vir hulle gesê. Hulle was altyd in sy teenwoordigheid gewees, die disippels. En hy sê, as julle my teenwoordigheid is, sê Jesus vir hulle, gaan julle veel vrug dra. Hy sê, ek is die wynstok, jy is die lote, wees gekonnekt aan my. En dan die tweede skrifgedeeltekie, Jesus was die disippelse leermeester gewees. Lukas 13:13, jylle noem my meester en Here, en jylle is reg, want ek is dit. Jesus het die disippels geleer. Dan, Jesus het getuig van die Vader, dis die derde skrifgedeelte, Johannes 5:19. Jesus het toe geantwoord en vir hulle gesê, Voorwaar ek sê vir julle, die seun kan niks uit homself doen, tensy hy die Vader dit sien doen nie. Want alles wat hy doen, dit doen die seun ook net so. Sien julle hoe was Jesus ingestel op die Vader gewees? Dit wat die Vader vir hom gesê het, het hy gedoen. Né? En dit het Jesus verwag van die disippels. Hy het van die inderwaarheid gesê, dit wat ek doen, moet julle doen. Julle moet my voorbeeld navolg. Dit was die intimiteit tussen Jesus en sy disippels gewees. Kosbaar. Nou kom ons kyk bietjie, wat hou intimiteit vir ons in vandag? Nou, intimiteit beteken ook, ons moet 'n metgesel van die Heilige Gees wees. Hoor julle, dis die verband wat ek wil uitbring vanmôre. Ons moet 'n metgesel vir die Heilige Gees wees.
Nou kan je eens kijken naar die eerste schriftgedeelte wat ik daar gaan uithaal het. Bedink altijd die Heilige Geest, dan is jy een in Geest. Dan is jy altijd in sy teenwoordigheid. Romeine 8:5. Want die wat vleeslik is, bedink vleeslike dingen. Maar die wat geestelijk is, geestelike dingen. Sien jullie? Sien jullie? Als ons geestelike dingen gaan bedink, dan gaan ons in sy teenwoordigheid wees. Dan gaan ons geestelik op begin tree. Dis wat hier gaan gebeur. Die tweede skrifgedeelte is, die Heilige Geest zal ons leren waar Jezus zijn disciples geleerd het, gaan die Heilige Geest ons leren. Daar staan in Johannes 14, 25 tot 26. Dit sê ek vir julle, terwijl ik nog bij julle bly. En wanneer die Vader in mijn naam die voorspraak die Heilige Geest stuur, zal hij julle alles leren en julle herinner aan alles wat ik vir julle gesê het. Laat ek en jy toe dat die Heilige Geest ons leer, of is ons baie keer een beetje hardkoppig? Luister ons so sensitief dat hy ons moet leer, of weet ons van beter? Of skiet ons vlees dadelijk in? Ons weet van beter, ek. Die derde puntjie is, die Heilige Geest getuig van Jezus. Ons het net nou gesien, hoe het Jezus gesê, hy doen niks sonder dat die Vader vir hom sê wat om te doen nie. Nou die Heilige Geest getuig weer van Jezus, Johannes 15, 26. As die trooster gekom het, wat ek julle van die Vader sal stuur, die Geest van die waarheid, wat mij van die Vader uitgaan, zal hij van mij getuig. Sien julle wat sê die Heilige Geest? Hij sê, as jij in die Heilige Geest, as jij intimiteit met hom he, automatisch, gaan jy die leefstijl van Jezus aanneem. Hij gaan van jou getuig van Jezus. Hij gaan vir jou die hele tijd sê. Hij gaan sê, tree op soos Jezus, doen soos Jezus gedoen het. Hij gaan die hele tijd van Jezus getuig. Waar Jezus getuig het van die Vader, gaan die Heilige Geest getuig van Jezus in jou leven. Hij gaan die hele tijd van mij en jou bewust maak hoe ons moet optree soos Jezus. Dis wat hij voor ons gaan doen in ons levens. My broer en sister, dit bring my by die kroon van Jezus' opoffering. Die kroon van Jezus' opoffering. Wat is hierdie kroon? Hierdie kroon is die Pinkstervolheid. Hij wil in hierdie Pinkstertijd vir jou dit kom oopbreek. Wat mis jy? Wat is jou tekorte? Hy wil hê jy moet Pinkstervolheid beleef. Hy wil hê volgende jaar, as het weer Pinkster is, dan moet jy kan sê, ek het werkelijk hierdie jaar een verandering in my leven. Ek het een aanpassing gedoen in my leven. Ek het verander ten koste van my vlees. Ek het aangepas. Dis wat hy wil hê. Wat behels Pinkstervolheid? Dit sien ons in 1 Korintiërs 12:1. Luister mooi wat sê die skrif. En wat die geestelike gawes betref, broers, ek wil hê dat julle onkundig moet wees nie. Ek wil hê daar waar jy sit vanmôre, moet jy nou mooi luister. Jy moet mooi luister na die geestelike gawes. Hy sê, jy moet nie onkundig wees daaroor nie. So luister vanmôre mooi. Ek gaan eerstens met jou behandel 1 Korintiërs 12:4. 1 Korintiërs 12:4. Mense is geneig om altyd die gawes te hanteer eerstens in 1 Korintiërs 6-11. 1 Korintiërs 12:6-11. Hulle is geneig om net daai gedeelte te hanteer, maar ek wil gou vanmôre terug gaan na vers 4 toe. Daar staan, daar is wel verskeidenheid van genadegawes, maar dit is dieselfde Gees. Nou hierdie genadegawes waarvan die woord praat, waar kry ons dit? En daar is 7 van hulle, 7 genadegawes. Gaan bietjie na Romeine 12:6-8 toe. Daar staan, en ons besit genadegawes wat verskil volgens die genade wat aan ons gegee is. Wat is hierdie genadegawes? Kom ons kyk. Is het profesie na die maat van geloof? Dis die eerste een. Is het profesie na die maat van geloof? Ek vraag vir jou vanmôre. Is jy profeties van aard? Is jy profeties van aard? Het die Here jou geroep as 'n profeet? Die tweede enetjie, of bediening in die werk van die bediening? En ek vraag vanmôre vir jou, is jy diensbaar? Hoe diensbaar is jy? Dan die derde enetjie, of wie leer in die lering? Leer jy andere, het die Here jou opgerig om andere te leer? Die vierde enetjie,
Of wie vermaan in die vermaning? Bemoedig jy ander? Bemoedig jy ander? Vraag jou vanmorgen. Wie uitdeel in oprechtheid? Gee jy vir ander? Is jy 'n giver? En dan, wie een voorganger is met ywer, gee jy leiding iewester in die gemeente? Is jy betrokken in die gemeente? En dan die laaste enetjie, wie barmhartigheid bewys met blymoedigheid? En dan vraag ek jou vanmorgen, help jy ander? Nou as jy hierdie woord al laas jaar gekry het, met Pinkstertyd, as jy die genadegawes, as iemand jou dit al vertel het oor die genadegawes, wat was die aanpassing wat jy in 'n jaar se tyd in jou lewe aangebring het? Hy wil jou in die gemeente gebruik. Dis die genadegawes wat hy gee om die gemeente op te bou. En dis wat ek jou wil kom vra vanmorgen, dis hoekom ek sê, as jy hierdie dinge nie toepas in jou lewe en nie ervaar het nie, kan jy nie praat van Pinkstervolheid nie. Ek wil dit kom beklemtoon vandag, dat jy moet Pinkstervolheid ervaar. Kom ons gaan kyk na die tweede gedeelte, Kitty. En dit is in 1 Korintiërs 12:5. Ons het nou so pas 1 Korintiërs 12:4 behandel, nou is ons by 1 Korintiërs 12:5. Daar staan, en daar is verskeidenheid van bedieninge, en toch is het dieselfde Here. Nou waar kry ons hierdie bedieninge? Efesiërs 4, 11 tot 12, en daar is 5 van hulle, 5 bedieninge. Daar staan, en hy het gegee sommige as, apostels, is die eerste een, profete, ander as evangeliste, ander as herders en leraars, en dan vers 12, om die heiliges toe te rus vir hulle dienswerk, tot opbouwing van die lichaam van Christus. En ek vraag jou weer vanmorgen, waar staan jy met hierdie bedieninge? Waar het die Here jou dalk opgerig in dit vanmorgen? Jy hoor jaar na jaar, hoor jy dalk die boodskap, maar waarin het die Here jou opgerig? Nou kom ons gaan nou weer terug, na 1 Korintiërs 12 van vers 6, 11, van vers 6 tot 11 toe. 1 Korintiërs 12, 6 tot 11 toe, en daar is 9. En daar is 'n verskeidenheid van werkinge, en toch is dit dieselfde God wat alles en allemaal werk. Vers 7, maar aan elkeen word die openbaring van die Gees gegee met die oog op wat nuttig is. Aan die een gee hy woord van wysheid, aan 'n ander 'n woord van kennis van weer dieselfde Gees, aan 'n ander weer geloof deur dieselfde Gees, aan 'n ander genadegawes van gesondmaking deur dieselfde Gees, aan 'n ander werkinge van kragte, aan 'n ander profesie, aan 'n ander onderskeiding van die geeste, aan 'n ander allerhande tale, aan 'n ander uitleg van tale. Dan staan daar in vers 11, maar al hierdie dinge werk een en dieselfde Gees, wat aan elkeen afsonderlik uitdeel, soos hy wil. En ek het hierdie gawes gaan by mekaar tel, net hierdie drie, wat ek nou met jou behandel het vanmorgen, en daar is 21. Daar is 7 en 5 en 9. Gee ons 21 gawes. Nou, ek het gesê, jy moet ondersoek doen vanmorgen, jy moet self ondersoek doen. Het jy gesit, terwyl ek hierdie gawes nou met jou hanteer het, het jy dalk so 'n bietjie gekyk na die gawes om te identifiseer, wat het jy in jou lewe, wat 'n gawes het jy ontvang in jou lewe? Het jy so 'n bietjie gesit en dit oordink terwyl ek het gelees het nou? Jy sien, dit is wat ek vir jou wil sê vanmorgen, dit is Pinkstervolheid, is om dit te belewe, om dit te ervaar, om dit in jou lewe te hê, is Pinkstervolheid. Daar staan in 1 Korintiërs 14:1, hierdie is 'n ernstige een, daar staan, beywer julle met die oog op geestelike gawes. Dis my en jou plig om ons te beywer daarvoor. Ons moet vra daarvoor. Ons moet die Here nader en sê, Here asseblief, ek vra hierdie volgende gawes. Ek kan jou nie waarborg watter gawes hy jou kan gee nie. Maar jy kan baie gawes hê en 'n ander ook kan min gawes hê. Maar ek kan jou nie waarborg nie. Dit hang af wat jou intimiteit, wat jou verhouding met Heilige Gees is, hoe heilig jy lewe, wat jou heiligmakingspad is. Dit hang alles daarvan af. En as jy jaar na jaar na jaar net 'n Pinkster boodskap gaan hoor, en al die goed is maar vervat elke jaar in Pinkster boodskappe,
Maar jy steer jou nie daaraan nie. Jou leefstyl is nie volgens wat jy hoor nie. My boetie en sissie, dan weet ek nie of jy enige van hierdie gawes gaan kan toepas in jou leven nie. Dat jy enige van hierdie gawes gaan kan hê om daarin te leef nie. Dat dit 'n leefstyl by jou sal wees nie. En dis waarop ek jou attent wil maak vanmôre. Dit is, hierdie is nie maar net nog 'n Pinkster tydperk nie, né? Dis nie net nog 'n Pinkster tydperk nie. Dit moet hierdie keer moet vir jou spesiaal wees. Jy moet hoor wat ek vir jou sê. Jy moet ontvang vanmôre. Ek wil volgende jaar as ek weer 'n Pinkster boodskap bring, dan moet jy kan sê, weet jy wat? Ek verstaan die Pinkster tydperk. Ek verstaan, ek het ook nou Pinkster voluit in my lewe. Ek voel opgewonde. Ek het gevorder hierdie jaar. Ek het nie agtergebly nie. Ek het gevorder. My lewe is voller. Heilige Gees lewe in my. Ek en Heilige Gees het 'n intimiteit. Ons is metgeselle. Jy moet dit kan sê volgende jaar as jy weer 'n Pinkster woord hoor. En dan moet jy ook kan feesvier volgende jaar, want jy gaan bly wees as jou lewe so gegroei het, as jou lewe so, as jy so boldness het, so vrymoedigheid het om in God se teenwoordigheid te wees. Jy gaan bly wees volgende jaar. Jy gaan wil feesvier, jy gaan sê, dankie dat ek geluister het laas jaar. Dankie Here vir Pinkster voluit in my lewe. Nou waaroor gaan Pinkster? Oor 'n nuwe begin. Dis vandag. Vandag is die tyd vir jou om nie te begin. As daar tekortkominge is, vandag is die tyd. Dis 'n nuwe begin. Deur die bloed van Jesus, né, wat lewendig is, wil hy vir jou 'n nuwe begin laat maak vandag. Hy wil vir jou laat nuut raak. Hy wil jou laat nuut raak vandag deur sy bloed. Dit gaan oor 'n nuwe dimensie, 'n nuwe verhouding met die Heilige Gees. Dit gee ons die rede om fees te vier. En dis al wat ek wil sê oor feesviering. Jy moet opgewonde wees. As Pinkster aankom, moet jy weet, ek het so gelewe hierdie afgelope jaar. Ek is opgewonde. Ek is bly in Jesus Christus. Dis wat jy moet ervaar, né? Die Heilige Gees bring nuwe lewe vir jou. Nuwe lewe vir jou. In hierdie stukkie in Engels, new life for the church. Vir die gemeente, die Upper Room gemeente. As jy die vuur gaan ontvang van die Heilige Gees, en jy gaan in hierdie vuur is in hierdie gemeente aanwesig, hoe gaan dit wees ons is almal die vuur het? Hoe gaan dit wees in sy teenwoordigheid? Dit gaan wow wees in sy teenwoordigheid, né? Ons gaan sy salwing ervaar. Ons gaan so in die Gees bid. Ons gaan so praise and worship. Dis die vuur wat kortkom in die kerk, in die gemeente, en dis daardie Pinkster voluit wat jy met hierdie boodskap moet kom ontvang. New life for individuals within the church. New life for you. En ek spreek het vandag oor jou gemeente. New life for you. New life for you. New life for you. Praise the Lord. New life for each of and every one of you. Dit is wat ek oor jou spreek vandag. New life through the Spirit of God. Ja, Heilige Gees, ek kom bid so dat U in elkeen se lewe vandag nuwe lewe sal blaas. Nuwe lewe, laat U ons opgewonde maak vandag oor hierdie boodskap. Laat daar is daar tekortkominge is dat U dit sal identifiseer by ons. Laat ons dit sal regmaak, dat ons sal berou hê daaroor, dat ons belydenis, dat ons sal bely voor die Here en sê Here, ons sal regmaak. Here, ons het nie hierdie jaar nagekom wat ons moes nagekom het nie, maar ons wil so 'n verhouding hê. Ons wil verander. Ons wil nuwe lewe hê. Ons besef die kragtigheid van die bloed van Jesus. Ja, die nuwe lewe wat dit gee, die lewe wat die bloed gee, en ons wil daarin opstaan vanoggend. Ons wil die naam kom groot maak. Ons wil opgewonde wees. Heilige Gees, ons wil die stem hoor. Ons wil elke dag, elke besluit wat ons neem, elke ding wat ons doen, wil ons eers vir Heilige Gees nader en vra, Heilige Gees, wat dink U? Wat dink U? Is dit die regte besluit? Rig ons lewe. Salf ons met die Heilige Gees olie. Vader, maak ons vol vanmôre met die Heilige Gees. Vul ons met die Heilige Gees vanmôre. Laat ons in hierdie dieper dimensie sal kan ingaan. Ons prys U naam, ons loof U naam, want dit maak ons opgewonde. U Gees maak ons opgewonde. Ja, ek sit sommer nou hier en ek ervaar die salwing van die Heilige Gees so hier in my lewe vanmôre. En dit is so lekker om met die Here te kan praat. Ja, ons moenie meer Heilige Gees oor U praat nie, maar ons moet met U gesels. Ons moet 'n dieper verhouding kan hê om met U te gesels. Dankie Heilige Gees, ons loof U naam, ons prys U naam. Here, ek kom vanmôre en ek vra dat elkeen wat na hierdie woord geluister het vanmôre, dat U hulle sal seën
in die naam van Jezus. Seën hulle in hulle lewe. Here, ek dink elke persoon wat na hierdie boodskap geluister het, het sy hart nou net so oopgemaak vir U om te sê, Jezus, kom in. Bring U Heilige Gees, stort dit in my lewe. Stort U Heilige Gees in my lewe. Ek wil verander. Ek wil nuut wees. Ek wil hard probeer. Dankie Here, dankie vir U grootheid. Seën hierdie mense wat daarna geluister het, o Vader, ek loof en ek prys U naam en ek eer U vanmôre. Dat hierdie boodskap sal uitgaan op YouTube, dat mense sal luister, dat hulle opgewonde en aangeraak sal word deur die Heilige Gees se dag. Ek prys U naam, die naam, bo elke naam, Jesus Christus. Amen.